Ons tema vanoggend is geloofsbelijdenis. Ons lees uit Hebreërs 1 vers 1 tot 4. Die boek Hebreërs begin met 'n geloofsbelijdenis oor Jesus. Wat glo ons van Jesus? Die skrywer wil hierdie punt opklaar en duidelik maak voordat hy verder gaan met sy skrywe, sodat ons sal weet van wie hy skryf. Gelowiges word dikwels verswelg deur 'n wêreld van ongeloof. Oftewel, so voel dit ten minste vir ons. God is dood, hoor ons dikwels, of hoe kan daar 'n God wees as die wêreld in so 'n gemors is? En waar was God op 11 September toe die grootste ramp in Amerika se geskiedenis plaasgevind het? Hoe kan 'n mens van God se liefde praat as hy toelaat dat 'n tsunami Japan tref en duisende mense dood? Dit het skoggolwe reg om die wêreld gestuur. Dink jy dat daar werklik 'n God is? Dat hy die verwoestende oorlog in Gaza sou toelaat? Of kyk maar, hoe lyk dit vandag in Suid-Afrika en baie ander lande waar die sonde hoogty vier? Is daar ooit 'n God? As jy die dag met sulke neerhalende en gelooflose vrae en stellings gekonfronteer word, is die eerste paar verse van Hebreërs soos die lafenis van 'n koel fontein in die versengende hitte van 'n dor woestyn. Die Hebreërs skrywer wil dan reg aan die begin van sy preek met hierdie geloofsbelijdenis vir ons sê dat ons met sekerheid kan glo in Jesus. In Hebreërs se eerste verse lei die skrywer ons om te glo dat Jesus hierdie wêreld gemaak het. Hierdie is nie sommer maar net 'n ligtelike bewering nie. Dink maar vir 'n oomblik presies wat dit beteken. As die skrywer sê dat Jesus die wêreld gemaak het, sluit hy hiermee outomaties die heelal in. Boonop bevestig Johannes dit in die eerste verse van sy evangelie. Vandag weet ons natuurlik dat die wêreld maar 'n bitter klein spikkeltjie in die heelal is. Maar ons vergeet vir 'n oomblik van die onbeskryflike groot ruimte daar buite en ons kyk net na die dinge hier reg rondom ons. Ek sit vanoggend hier in my kantoor besig om 'n dagstukkie te skryf. Die mangoboom voor my venster is vol in die blom en duisende bye en ander insekte kom deel in die fees. Dan sak die wewertjies toe en het kletter en klok dat dit 'n aardigheid is. 'n Paar vrette en mossies kom sit hier op die grond, reg vlak voor my en saaitjies soek. My hart slaan ampertjies bolle makiesie as ek die koddige hoep met sy naaldun snaveltjie gewaar, waar hy soek vir krieke op die grasperk. Sy kleurvolle swart en oranje kuif staan windmakerig in die vroeë oggendsonnetjie. 'n Mikstert byevangertjie kom sit parmantig op 'n takkie en wonder watter by hy eerste gaan bykom. Sy pikswart vere dors blink in die strale van die son. 'n Kleurvolle papegaaiduif koer tussen die digte blare van die mangoboom en 'n kuifkop houtkappertjie chirrr dat die bissies bewe. Ek het hierdie wondere soveel maal al gesien, maar elke keer is dit 'n onvergeetlike ervaring. Daai kleure kan geen kunstenaar namaak nie. Ek het al verskeie kere probeer om dit met my kamera vas te vang, maar elke keer is ek teleurgestel met die resultaat.
Want hoe kan jy ooit Jesus se skepping namaak? Ten spyte van die feit dat die mensdom so hard probeer om Jesus se wonderlike skepping te verwoes, hou hy dit steeds in stand. Hy steeds in beheer. Dit neem natuurlik nie ons eie verantwoordelikheid weg om op te hou om sy skepping op te mors nie. Inteendeel, dit plaas op ons 'n groot verantwoordelikheid om juis die skepping te respekteer en te koester, want dit is die handewerk van Jesus. Die skrywer snak met verwondering na sy asem as hy beskryf hoe die heerlikheid van God uit Jesus straal. Die Hebreërskrywer se geloofsbelydenis word 'n borrelende lofbetuiging aan hom wat verhewe is bo alles en almal. Hy is die uitstraling van God se heerlikheid en die ewe beeld van sy wese, jubel die skrywer. 'n Geloofsbelydenis kan net eenvoudig nie volledig wees as ons nie ook bely dat Jesus die een is wat reiniging van sondes bewerkstellig het nie. Hier word dalk net in 'n enkele sinnetjie gemeld, maar daar is veel meer aan hierdie gedagte. Ons reiniging van sondes het behels dat Jesus, die almagtige heerser en skepper God, homself moes verneder om as 'n baba gebore te word in 'n stinkende stal vol diere, dat hy moes werk as 'n timmerman en al die vernederings deurgaan waaraan 'n kind in daardie jare onderwerp was, dat hy uit sy eie tuisdorp weggejaag is, dat hy verskeie male uitgejou is, dat hy vals beskuldig is, dat hy gemartel is en uiteindelik die vloekdood aan die gewraakte kruis moes sterf. So moes hy betaal vir ons sondes en so het hy die reiniging van sondes bewerkstellig. Maar nou sit hy volgens vers 3 aan die regterhand van die majesteit in die hoogtes. Hy's verhewe, selfs bo al die engele. Voor Jesus kan ons maar net neerval in aanbidding as ons lees hoe heilig en hoog verhewe hy is. Ons durf nooit vergeet dat hy nie maar net 'n speelmaatjie is of iemand wat net daar is wanneer ons skielik in die moeilikheid is nie. Nee, Jesus is groot bo alles, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God met ons, reddende Here, lewende woord. Kom ons jubel dit vandag uit in ons lofbetuiging teenoor hom, terwyl ons terselfdertyd weet dat hy, wat so hoog verhewe is, homself neerbuig tot ons en hom oor my en jou ontferm. Amen. Kom ons bid. Jesus, ek loof U, want U is groot bo alles. U is die sterke verlosser, die magtige Heer en Heiland, Immanuel, God met ons. U is die reddende Here en lewende woord. Amen.